nog hier zien. Wij willen met de Ierse terrier. Die hondhart ook oor die 40 kilometer per uur. Ek wind ons baie vinniger. En wie gaan die heling uithaal? Ek het die vierhoutjies, ek sal brand. Nee, wacht eers een bietjie. Ons kan looitjies trek. Nee, ons hartloop reesies of so iets. Die ou wat verloor, hy al nes uit. Nee, maar dis nie reg en jy weet jy en Trompie is vinniger as ek en Davie. Ons hartloop voorgee. Ek stem. Davie, jy staan heel voor. Jy staan met die twee rooi klippe. Lukkies, jy staan met hierdie wit pyp. Weg is jy. Ek en rooi sal van hier daar wegspring. Lukkies, jy kroek. Ach man. Met jou voet langs die pyp, Lukkies. Vandag haal jy nes uit, ou Trompie. Dis net waar jy fout maak, rooie. Op julle merke, gereed, weg! Trompie. Ek het geval, man. Maak jy saakie. My ma is nog ordeel, is ook in haar piekie in. Kom, ons swem eers. Ek dink ons liever eers die heling gaan uithaal. Kom, ouwens. Harvey, hoe kom ek al die ringer my kop? Ek is jy kan vir my help. Kom, rooie. Ek sal probeer. Jy moet die ding laag vat, Davie, anders ons druk hier die gif uit. Het jy gehoor, Blikkies? Ja, ek weet. O, Blikkies, ek het nie geweet jy kan so vinnig swem nie. Stil, man. En ek het nie geweet jy kan so vinnig hardloop nie. Het hom. Hoor hier op my oog. Een ding is baie seker, 'n rooi is definitief nie allergie vir bysteek nie. O, gaan na ouens, het lyk my ou Trompie begin opswel. Ons beter huis toe gaan, hierdie ding kan iets leliks afgee. Ag, dis so erg nie, man. Rooi behoort te weet, Trompie. Kom, jong. Maar wat van ons klere? Dit behoort droog te wees voordat ons op die dorp is. Jy moet genoeg eet, ou Hertlas. Een van die dae is weer 'n springkompetisie. Ek mis ook niks nie. Rekker. Halvrete appel. Knipmes. 'N paar knippies. 'N tou. 'N tol. En my goed. O ja, nou Hertlas. Ma, ma. Wat is 'n Trompie, jy weer pyn? Nee, maak my keer niks nie, ma. Wie se wat sou met Jafta in die tuin geloop het, ma? O, dis sy broer Sefania wat vir 'n paar dae by hom kuier. Wie se hond is dit? Seker Sefania se. Ma, kom met ek ook nie 'n hond nie. Ek besit ook niks nie. Ag, toe maar Trompie, jy moenie so praat nie. Jy het vir my, vir jou pa, vir jou suster. Ja, maar ek het nie 'n hond nie. Miskien nie, maar dink aan al die ander dinge wat jy het. Soos wat? Dis maar al my besittings, die. Ag, nee, wat, Trompie, jy voel nou maar net so, maar jy siek is, man. Môre gaan jy baie beter voel. Drink nou jou melk, dan gaan jy gouer gesond word, hoor? Ja, ma. Maar kan ek net 'n rukkie na die hond gaan kyk, ma? Nee, Trompie, jy kan nie na die hond gaan kyk nie. As die swelsel eers afgesak is, dan kan jy gaan. Ja, ma. Ek sien meer honger nie, dankie maar. Dankie. Wat
Ga met hom aan, dis aan sy gunsteling nagereg. Probeer seker om sy verlore vryheid inhaal. Ek my nie misgis nie, sy reg uit na Savanja aan sy hom toe. Wat wil hy met die wrak van hom maak? Middag! Middag, Trompie! Hoe is jou naam nou weer? Savanja. Jafta is my broer. Is jou hondie? Hy is. Hy het sommer saam met my by die pad begin loop. Wat is sy naam? Boesman. Ja, ek roep hom sommer Boesman. Wie hom nie verkoop nie? Ai, Kana. Hy is my maat as ek so alleenig loop. Ek gaan ook kos gee en 'n bietjie met hom speel, is dit reg? Dis reg, Trompie. Wegsteek totdat Savanja weg is. Ons wil nie die hond steel nie, Roya. Savanja sal weer eens ons wat sy hond gevat het. Kan ons nie na hom toe gaan nie en vra ons hoe? Ek sê hom ons, sal nie help nie. Kan ons nie 'n pakkie pak of sweets vir hom koop nie? Nee, ek het 5 sien. Ek het 10. Ek het niks uit in die bos. Die ons uit karton daar aan ons. En jy, Roya? Ek sal kyk wat ek by my ma kan kry. Moet ons doen. 18 sien. Roya, jy sê sommer 5 sien kan kry. Ek sal probeer, kom ons loop. Wag eens 'n bietjie. Als kaptein wil ik iets sê. Al met jy mors ons tyd. Sit, Roya. Dankie, manne. Kom, Boesman. Middag, Savanja. Middag, Trompie. Dis my maats, Blikkies, Davie en Roya. Ons het vir jou twak gebring. Ons om jou praat oor Boesman. Dit lyk vir my die twak. Hy wil saam praat. Nee, Savanja, ons het die twak net so vir jou saamgebring. Dankie, baie dankie. Ons wil met jou praat oor Boesman, Savanja. Ons kan beter vir hom sorg. Ons kan hom goeie kos gee. En hy kan sommer hier agter bly as jy loop. En ons sal vir jou baie geld ook bring. En ons wil elke dag twak koop. My pa het nog 'n ou pyp by die huis wat ek vir jou kan saambring. Jy kan mos nie nog 'n son Boesman nou is, Savanja. O, my kind, was jy praat nou te vinnig. Ek sê dankie. Maar Boesman, hy is my mat wat saam met my by die pad loop. Ek kan hom nie weggee nie. Ek kan hom ook nie verkoop nie. Nou gier aan die twak. Nee, Roya. Wie sjou my te stamp hè? Kom ons loop. Dankie Savanja. Toe Savanja. Ja, dankie met klein basies. Vat my blikkies. Ja. Reg op, ouens. Ja. Ek toe. Maak dit oor die mas wat se kry na ander kant. Is hy. Roya, gaan ons 'n klip en ons 'n ankertou kan gebruik. Hoe groot? Groot genoeg om die vlot te hou natuurlik. Roya, gooi eens van ons daai tou daaraan. Hou dit reg op, ouens. Davie, gewaak hier so lank vas aan die ander kant. Vas. Nou kort ons nog net 'n seil. Mes het daar 'n lekker visvang van hierdie skip af. Boesman! Boesman! Waar is hy hond tog nou? Nou kan ons hom 'n vrou se naam ook gee. Hoe sê jy haar? Omdat alle skepe vroulik is. Ag nee, Davie, moet kyk ons skepe sien. Hy rooi het 'n klip gekry. Hou liewers op met twak praat man en kom help my hier. Hierdie ding is deksel swaar. Wat? Op. Vat aan blikkies. Nee man, stop. Hy swaar. Toe maar.
Wat van die vlot? Ons kan op andere dag kom regmaak. En wat gaan ons doen? Is het genoeg als ik voor jou zeker de plan om voor Boesman te behouden? Ik wil nou weten waar het is. Ik zie op die voort inlig. Ons nou hier die gordijn al gaan al. Kom eens wakker, kom Boesman. Ou Trompie denk hy snaaks. Hy denk hy is die enigste wat plannen kan uitdink. Nee, ou Roya, als een Trompie is so begin praat, dan moet jy weer als groot ding aan die kom. Ja, die is reg. Wat sê julle? Dit sal werk. Roya? Hier is ons so laat uitblij. Als morgenmiddag alles huiswerk doen, word ze een beetje later uit te kan blij, ja. Mijn pa is in die omgeer nie. Ek sal morgenochtend voor school op hem gaan praat. Dan kan dit morgen aan te rooien, sy buitenkamer alles gaan regmaak. Bakkes, maak ze. Kan hy nie so lang die gordijne vat nie? Dit sal nie genoeg wees nie. Ek sal nog iets aanbring. Jylle, sal ek hande hy moet na Savan? Ja, Savan doen we nou zo. Dat we nou hapje hapje. Jy nog twee eiers, Anna? Ene, asjeblief, ma. Tot ziens, pa. Tot ziens, sissie. Tot ziens, Trompie. Mag ik mijn appels kry? Ja, zeker, Trompie. Krijg je een. Hier genoeg geëet. Ja, dankie, ma. Kan ik nog een keer een dag later onder ons? Ja. Tot ziens, ma. Tata, my dan. Ek is vroeg vanmorgen. Is jy op pad? Maar ek het nog iets om te doen, ma. Zolang je niet die lange preschool aankom, nie, hoor. Nee, ik zal niet, ma. Toe, vat weg, Tyler. Excuse me, ska. Waar is Trompie vanmorgen so vinnig heen? Reg het met Savanja aan die hond. Trompie is baie geëg aan daardie dier. Ja, ek het al met Savanja gepraat oor die hond, maar hy wil hom nie los nie. Jammer dat Trompie so lief geraak het vir die dier. Ek wonder, kan ons iemand vir hom 'n hond koop as Savanja aan Boesman weg is nie? Nee, ek het ook al in die rigting gedink. As ek maar kyk. Savanja sê hy gaan weer oormorgen loop. Hoor, Savanja! Is een appel voor jou? Waarom, Trompie? Waar denk je, Trompie? Ik heb gedroomd, ik zit in die tuin. Het was donker. Baie donker. Toen zie ik zo'n groot wedding naar mij toe kom. Hij loopt niet. Hij kon. Hij trekt soms zo door die lucht. Zonder enige benen of zoiets. Hou. Hij heeft niet benen nie. Ja, nee. Ik skrip toe. Maar dat is niet te groot nie. Ek sien toe dis 'n gees. En hy wil met my praat. Hy kom toe al nader. Toe sê hy in 'n grouwe stem. Waar is Savanja? Toe sê ek, hy slaap. Toe sê hy, waar? Toe sê ek, hoekom? Toe sê hy, hy moet hom praat oor die hond. Die spook? Kan hy toe praat? Ja. Toe vraag ek hom nou, wat is verkeerd? Toe vertel hy vir my, hy is die groot gees van die honde. En hy wil vir Savanja sê, dat die hond agter moet bly. Hy moet nie saam met hom in die pad loop nie. Hy sê, dis nie reg om so'n mooi hondjie so sleg te behandel. En toe? Sê hy, dit bietjie laat geword om jou te kom praat. Maar hy sal op 'n ander hand kom. Ek skrik te wakker. Dis 'n snaakse droom, nê? Dis daarom 'n snaakse ding daardie. Ek moet vir jou kom sê. Mooi loop, Savanja. Mooi loop, Trompie. Baie dankie. Speel jullie zwak, ons komt uit. Ach man, jullie praten niet van hier. Skoort, Pippies. Ach, skoort jezelf, man. Jouw stelen niet nodig, je zou alle ouders gaan krijgen. Maak ze je lekker krijgen. Wat is er van jou gezegd, Trompie?
Dik sê was die oor so groot so spierings toe van die spook begin praat. Ek hoop net jy ook kry harte val as ons met hom klaas nie. Laat sy hulle by my wees. Laat ons hê so half agterkant. Afgespreek. Almal weet wat jy moet saambring hè. Ja. Nou goed dan mannen, sien jullie half acht bij Roos. Ons gaan voet en peepjes in zijn spellen. Nou praat je, kom. Trompie, hij is daar weer rooie, Oesman en de praat. Trompie, wat zo'n ding. Met een geduite schoenen en een kitty in die zak. Het jy nie nou die dag hier gevat? Ja, maar ek het, maar hy is klaar uitgebrei. Jy moet nie met die goed mors nie, mannetjie. Ek sal nie, maar. Nou goed, vat dan maar. Dankie, ma. Goed, my seun. Hele blikjes is al hier. Ja, hy sal die ding doen. Blaas door die ding, blikjes. Luister die kerels, daar moet geen haakplekke wees nie. Wat doen jy, Davie? Ek sit hier en luister. Nee, man, ek broel vanavond. Ek sit achter die heining en gooi klip op die dak. Eers ek klaar gevleid het, ne? Ja. En jy, Rooie? Ek sit op die dak en daar die pampoenspook stadig sak terwyl Jafta en Savanja verby loop. Gaaf, en jy blikkies, ek kruip met die blomme langs tot by die deur en as Savanja en Jafta uitkom, dan sê ek in so grove stem, Savanja, as jy met die hond op die pad gaan loop, gaan jy doodgaan. En jy maak die deur toe, hè? Ek maak die deur toe, ja. Not that one.
nie. Ja, het so vinnig gehad, dus ek kon nie eers praat nie. Rooie, dit daarom jammer jy die pampoenspook laat val, jong. Ding is al vanaf losbas as ek by die huis kom. Maar hoe kon ek help die dinge daar vasgehaak? Ek sal liewerste moet wikkel, want nou kry ek nog ras omdat ek laat is ook. Jy sak is in jou broeke moet sit. Ag, sies so erg nie, man. Ons het duip vas vir jou troppie. Iemand met een skuldige gewete. Trompie. Pa. Wat heb je vandaag aangevangen? Praat, Trompie. Wel, pa. Hoe sluit nou eindelijk sê? Nie is iets besonders nie, pa. Is jy hiervoor verantwoordelik? Mens kan maar sê ja en mens kan maar sê nee, pa. Dit was my idee, maar ek is eindelijk hiervoor verantwoordelik nie, pa. Het jy of het jy nie van Savanja en Jafta hiermee probeer skrik maak nie? Maar ek my boefman gehad het, pa. Maar wat het dit met die pampoenspook te doen? Blikkie soms soos die spook gepraat het, pa. Hy moes gesê het, laat boefman hier bly, want as boefman saam met Savanja loop, sal hy wat Savanja as dood gaan, pa. Maar voordat hy dit nog kon sê, was Savanja en Jafta al nie kom buis gewees, pa. Kom, sit hier, mesie. Kijk, Trompie, ek het met Savanja gepraat oor die hond, maar hy wil hom nie verkoop nie. Jy moet het nou maar aanvaar. Maar ek sê jou wat. Môre, as Savanja nou weg is, dan gaan jy ek vir jou hond koop. Wat sê jy daarvan? Dankie, pa. As ek Boesman nie kan kry nie, wil ek liever nie hond heen. Ja, dan moet jy nou maar gaan slaap, my sien. Nacht, pa. En Trompie, onthou nou. Sekere dinge wat 'n mens maar moet aanvaar. Ja, pa. Nog maar. Nog maar. Ja, Boesman. Morgen is jou bad dat jy mooi kan lekker Johannesburg toe gaan. Ek sien die klem was, hy was om die hond. Dit is so, Savanja. Jy moet jou troeteldier mooi oppas. Nee, Boesman het lekker geblee hierso. Wanneer ga jy loop, Savanja? Ek en Boesman loop altyd in die nacht. Die dag, hy brand stikkend. Gaan jy vanavond al weg? Ja, die pad na Johannesburg is lang. Gaan jy regtig vir Boesman saamvat? Boesman, hy loop saam met my. Mooi blij, Trompie. Kom eens van. Kom eens van. Savanja, ek sien ek is aan jou stap. Nee, dat is weg, Trompie. Terug. Dat is al ver. Trompie, ek dink ons moet Boesman laat praat. Wat sê jy, Savanja? Boesman moet sê,
met wie hij wil samenlopen. Ik loop met die pad zoen toe en jij loopt met die pad terug. En ons roept voor Poesman. Goed, Stefania. Poesman! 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 Kom op, Bas! Kom op, Bas, jongen!